Hallo julle, so nee, ek kry nie betaalde siekverlof by my werk nie, so let's get ready vir kantoordag. En dan vertel ek julle sommer van so 'n paar ander verskille in die werksplek ook hierso. By my werk in Suid-Afrika het ek 3 weke vol betaalde siekverlof gekry. Hierso kry ek glad nie betaalde siekverlof nie. Maar jy kan statutory sick pay claim by die government. As jy dan nou sê maar lank af siek is of jy gaan hospitaal toe of so, dan kan jy dit by hulle claim. Ek weet nie hoe dit werk nie, ek het dit nog nie probeer nie. Ook by my werk, as ons af siek vat, dan verloor ons ons einde van die jaar se attendance bonus. So ja, ek vat maar net nie af siek nie. En so 'n paar ander verskille. In Suid-Afrika het ek presies dieselfde werk gedoen wat ek nou doen, wat 'n PA is. Daar het ek 45 ure 'n week gewerk, waar ek nou net 'n 37 en 'n half ure 'n week werk vir omtrent 3 keer meer die salaris. Maar keep in mind dat ons huis hier hierso is omtrent 4 keer meer as wat ons betaal het in Suid-Afrika, so ons moet net alles in konteks sien. Volgende verskil, hierso werk ek flexie ure, waar in Suid-Afrika ek het strictly 7:30 to 5 gewerk. Hierso hoef ek eers 10 uur op kantoor te wees, waar ek daar 7:30 op kantoor moes gewees het. Dan nog 'n verskil is met my verlof. In Suid-Afrika het ek baie minder verlof gehad as hierso. Ek het daar net 21 dae 'n jaar gekry, waar ek nou 35 dae 'n jaar kry. Maar hierso kry ek nie die vakansiedae af nie en ons vakansiedae is nie soos Suid-Afrika se vakansiedae nie. Julle kry bitter baie vakansiedae. Julle moet baie happy wees daaroor. By ons is dit basically maar net bank holidays en dan is die banke toe. Ek werk op vakansiedae en sy ek verlof vat. Ook hierso, almal vat omtrent Julie maand af. Dit is ons somervakansie, so ons Desember is in July. Ons kort 'n naam vir dit, Julizama. Nee, wag. Los, nee. Dan nog 'n groot verskil hierso. Kollegas is net jou kollegas. Socialize nie met jou buitekant werk nie. Hulle het nie mekaar se selfoonnommers nie. Ons kontak nie mekaar buite werk nie. Een of twee sal jou dalk na 'n uur 'n message oor ietsie, sê maar oor 'n resep wat jy gebak het, maar ons gebruik almal die werk se app. Ons het nie mekaar se selfoonnommers nie. Hulle is so erg oor hulle selnommers. Of wanneer ons sosialiseer is wanneer daar 'n werksevent is, soos 'n night out of ietsie wat gereël is deur die werk. Ons nou op die topic van kollegas is, jy waag nie enige persoonlike vrae vra nie. Mense, do not do that. Dit is 'n verskriklike ding hierso oor boundaries en jy moet 'n filter hê, soos jy vra nie persoonlike vrae nie. Tensy hulle iets met jou deel, obviously. Maar dan moet jy ook versigtig in daai conversation intree. Wat vir my 'n baie moeilike een was, want in Suid-Afrika is ons is so persoonlik en ons is so warm en ons vra dan. Ek moet sê, een hierso wat my baie frustreer. Dis nie my werk nie, it's not my job. Is nou nog net in twee werksplekke hierso en obviously hierdie is net my persoonlike ondervinding en opinie. Hulle doen net wat in hulle job description is, niks anderste nie. Hulle is so vinnig om te sê dis nie my werk nie. Waar in Suid-Afrika, ons is regtig waar 'n vasvat nasie. As 'n ding gedoen moet word, jy vat hom vas en jy kry hom oor hom verby. Ons het nie nog tyd om die job description te gaan lees en te sien, o, is dit nou hier, is dit nou nie hier nie. Ons doen dit, ons kry dit klaar en ons move. Ons is hastig gebore. Ding waarmee ek baie gesukkel het aan die begin hierso is jy moet alles verskriklik mooi oordra, vra, alles moet gesugarcoat word, nê? Nee? En ek bedoel dit nie regtig nie in 'n lelike way nie. Ek sê dit in die nicest way possible, want eintlik, onthou, ek is nou al 5 jaar hier, eintlik hou ek nogals hiervan. In Suid-Afrika voel ek ons is baie direk en ons is baie reguit. Soos ons sugarcoat nie goede daar nie. Nie tyd vir die pakkie suiker storie nie, né? Maar hierso, jy moet regtig waar baie baie versigtig praat hierso en baie sugarcoaty, baie sag, rustig en versigtig. Ek nie net iemand hier gaan konfronteer oor enigiets nie. Iemand sal jou ook nie kom konfronteer nie. Niemand sal in jou keel afklim nie. Jy sal ook nie in iemand se keel gaan afklim nie. That's not how they do things here. Daar is geen drama of toxicity in ons werksplek nie. Ons het almal so baie respek vir mekaar en dit is half asof ek in 'n marshmallow werk, want almal is so sag met mekaar. Ek moet sê ek love dit, want daar is geen negative vibes in ons kantoor nie. Daar is geen toxicity nie. Daai is die grootste verskille vir my tussen die werksplekke hier en die werksplekke in Suid-Afrika. Toe julle, hier is ek nou klaar, reg vir die kantoor. Ek voel nog steeds nie heeltemal lekker nie, maar ek moet ingaan, like I said. Sommer net eenvoudig aangetrek, hierdie grys truitjie, my swart broek en dan gaan ek net my swart lang bootse aantrek. Ek sal hulle skoon maak, obviously, voordat ek loop. Hoop julle elkeen het 'n heerlike Woensdag. Ons gesels weer. Bye.